Printe ek groet vir julle daar by die huis. Ek hoop dat dit met elkeen van julle goed gaan. Jy en jou geliefdes veilig is. Mag die Here sy hand van sorg en beskerming oor julle almal hou. Kom ons begin. Ek wil U lof verkondig, my God en koning. Ek wil U naam altyd loof. Elke dag wil ek U loof. Ek wil U naam altyd prys want die Here is groot. Amen. Genade en vrede vir jou van God ons Vader en die Here Jesus Christus ons koning en ons verlosser. Vriende, ek lees vanoggend uit die woord van die Here uit Markus 4. Markus 4 vanaf vers 26 tot 32. Vanaf vers 26 Markus 4. Federate gesê, dis Jesus wat aan die woord is. Met die koninkryk van God gaan dit so. Iemand saai die saad op die land en gaan slaap en staan op dag na dag. En die saad ontkiem en groei. Hoe weet hy self nie? Van self bring die aarde die graan voort. Eers 'n halm, dan 'n aar dan 'n vol koringaar. En wanneer die graan ryp is, steek hy dadelik die sekel in omdat die oes tyd daar is. Hy het ook gesê: "Hoe sal ons die koninkryk van God voorstel? Of met watter gelykenis sal ons dit uitbeeld? Dit is soos 'n mosterdsaadjie. Wanneer dit in die land geplant word, is dit die kleinste van al die soorte saad daar in die land. Maar as dit eenmaal geplant is, kom dit op en word dit groter as al die tuinplante. Dit kry sulke groot takke dat die voëls in sy skaduwee kom nesmaak. Ons lees tot sover uit die woord van die Here. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, ons is vanoggend wanneer ons hier rondom u woord vergader verspreid in ons huise, in op verskillende plekke, selfs mondelik in ons land. Maar u trek ons deur die krag van u woord en die gees bymekaar in u treë gesprek met ons vanoggend. En ons wil hierdie oomblik vasgryp wanneer ons met u, ons heilige God, by een is. Dankie Here vir al die seënings wat ons ontvang. vir ons voorspoed, vir ons gesondheid, vir ons geluk aan u kom die eer toe. Maar daar is waarskynlik ook van ons, Here, wat daar nood is, wat daar hartseer is, wat daar bekommernis is, wat daar spanning is, wat daar onsekerheid is, wat daar ontwrigting is. Ons bid vir mekaar. Ons bring dit na u toe, Here. Ons bring dit na u toe om te help. En ons ken u uit ons eie ervaring as 'n God wat altyd verligting bring, oplossings gee, wysheid gee, raad gee, hulp gee. Dankie Here dat ons dit na u toe kan bring vandag, wat dit ook al mag wees. Elkeen in ons eie persoonlike urdanigheid dra ons dit tot by u in vertroue dat u altyd help. As ons nou uit u woord gaan oordink Here, bid ons dat u u woordverkondiging aan ons seën. Amen. Ei die gedeelte wat ons uit Markus 4 gelees het oor die motse saadjie so ek as ek vir die die boodskap van voor oggend tema titel moet gee sou ek sê mosterdsaad dade mosterdsaadjie dade Telemachus was 'n heilige wat deur God geroep is om in Rome te gaan werk. Rome was 'n rowwe plek in daardie tyd. Tog het dit stadig maar seker geskuif van barbarisme aan die een kant na kristendom, christelikheid aan die ander kant. Een van die gewilde kultuurverskynsels eintlik tydverdrywe van daardie tyd in Rome was die gladiator spele. Die gladiator spele, die gladiators gevegte waar manne met mekaar in 'n arena beklei het om mekaar toe maak. En jy was eers die oorwinnaar wanneer jy jou teenstander in sy bloed laat roggel het. En dit was op 'n manier die nasionale sport wat skare saamgetrek het in daardie tyd. Die mense het in hulle duisende na die stadions gestroom. Telemachus was 'n heilige 'n priester 'n gestuurde van die Here in Rome. En op 'n keer het hy saam met letterlik 80 000 mense soos spele bygewoon. Maar hy was absoluut gewalg deur die bloeddorstigheid van die mense, van die skare, van die deelnemers. En hy het vir homself gevra, was hierdie mense of is hierdie mense wat mekaar so doodmaak nie ook kinders van God nie? Is dit reg dat kinders van God mekaar so aanvat en doodmaak? Skepsels van die Here. En op 'n gegewe stadion kon hy dit nie meer hou nie. En hy het opgestaan uit sy sitplek en die areena ingehardloop en tussen die gladiators gaan staan om hulle uitmekaar te hou. Hy is een kant toe gestamp, maar dan het hy weer opgestaan en tussen hulle posisie ingeneem. Die skare was woedend. Hulle het hom met klippe begin gooi, maar hy het steeds tussen die vegterende manne gaan staan. Te kyk of hy nie die orgie kan stop nie. Toe die hoofgladiator 'n bevel uitgeskree en Telemachus is doodgemaak. Toe die toeskouers besef dat die heilige man van God dood lê in die arena. En daar het met eens 'n een doodse stilte oor die arena neergedaal. Dit het tog daardie swart dag in Rome gebeur. Dit was die heel laaste de leerders spele wat rome ooit gesien het Telemachus se invloed Telemachus se daad die heel laaste spele die mense kon nie weer nie sien jy hoe god werk 'n Een eenvoudige klein ootdjie wat jy dalk as onsinnig en gekkerig sal beskou word deur God gebruik om 'n groot ding te bereik. Onbeduidend klein, maar groot en magtig instrument in God se hand om verandering te bring. En vriende, dit gebeur elke dag steeds om ons en met ons maar sien ons dit sien ons dit erken ons dit vir wat dit is Rufus Jones vertel die storie van die man wat 'n huisie langs die see gehad het aan die kus van die Atlantiese oseaan En hy wou baie graag 'n sonnaschoolklas begin vir kinders op 'n nabygeleë eiland. En so het hy met sy bootjie oorgevaar, en die kinders bymekaar gekry en met hulle oor God, oor geloofsaake begin praat. En hy het eintlik nie geweet waar om te begin nie en hy wil hulle konnekteer met hulle werklikheid waar hulle leef en hy het vir hulle hier gevra oor die Atlantiese Oseaan waar hulle gebly het wat elke dag gesien het. En daar was geen reaksie nie. Hulle het nie ge eers geweet van die Oseaan en sy naam nie. Hulle kon nie vir hulle orienteer oor presies waar hulle lê nie, waar hulle is nie. En al die kinders het hom maar net sprakeloos aangestaar as hy dan nou daaroor praat. Geen respons nie. En toe het hy tot sy verbasing ontdek dat alhoewel hierdie kinders langs die Oseaan bly en hulle die klanke hoor en die golwe sien, Elke dag met hulle oë en sien hoe die oseaan hulle voed. Hulle het eintlik nie begrip gehad het hiervan nie. Ook nie Jesoehan geken het nie. Ook nie 'n se naam daarvoor gehad het nie. En so is dit baie keer met mense oor God. En ook met God se koninkryk. Dit is hier by ons. En ons ons is op 'n manier deel daarvan. Maar dan kyk ons dit mis. Ons kyk hom mis. Jesus leer vir ons dat die koninkryk hier by ons is. Die meeste mense met wie ek en jy waarskynlik daagliks op straat en oral waar ons beweeg te doen kry word dit nie eers nie. Is nie bewus daarvan nie. sien dit nie raak nie. En ons almal vriende moet oë en ore kry daarvoor. En ons oë en ore moet oop gaan vir die koninkryk, die Werke van God hier by ons. Klein, onbenullig soms, met 'n magtige uitkoms en reus is ons totale. Dit is hoe God werk. Oor die groei van die saad van die koninkryk van God is Jesus baie duidelik. Jesus sê, jy kan nie 'n groei proses, die werk van God forseer nie. Groei, die ontwikkeling, die werk van God vind self plaas. Ek geny kan net die saad plant en dit nat maak. Dit water gee. Ek kry soms met mense te doen wat ontevrede is met die lewens van hulle naaste bestaan is. Ontevrede is met situasies of menings of gewoontes van hulle geliefdes. 'n Maal sal byvoorbeeld kla oor 'n kind wat nie belangstel in die Here nie of nie verbind is aan die kerk nie. En die ma sal daaroor wanker lê. Of mense sal krities wees oor jong mense wat deur die pad van sonnerskool kom, beleidnes van geloof aflê en jy weet dit almal. En dan verdwyn van die toneel af, van die kerklike toneel af. Vredelike jare net verdwyn. Dit gebeur ook dit dit wils dat dat huweliksmaats nie op dieselfde platform is of op dieselfde stasie is. Dit helpste van hulle geestelike lewe en geestelike groei nie. Hulle is dikwels twee pole. By die een is daar groot groei en by die ander een is daar nie eintlik belangstelling nie. Dan herinner ek mense altyd daaraan dat die Here met elkeen van ons met elke mens sy eie pad loop op sy eie tyd en hy geestelike groei op sy eie tyd plaasvind en dat daaroor ons nie voorskrifklik daaroor kan wees nie en dat ons nie ook ontevrede moet wees waar die ander een op sy geloofspad trek nie waar hy op hierdie reis is nie want die Here werk op sy eie manier op sy eie tyd met Jaakie. Eendag om dit nou uh, net te illustreer, het 'n pa vir sy dogtertjie gehelp om tomatie saad in 'n houertjie te plant. In die grond te sit. En s'het dit gelyk gemaak en haar pa het die houer in die vensterbank gesit en sy het gaan speel. Dieselfde dag nog kom vra sy: "Is daar al die tomatie?" Nee. Ons moet nog 'n rukkie wag antwoord die pa. Later kom fraysie weer en so het dit aangegaan, 'n paar keer aangegaan. En die pa het uiteindelik vir haar geantwoord dat sy iets trouens uit haar aandag afgelê dat sy iets anders moet gaan doen. En so het sy vergeet van die tomatieshaaitjies. Eendag Lang nadat sy vergeet het, roep papa haar en sê vir haar: "Kom kyk. Kom kyk, hier is 'n tamatie." Wanneer dit dit gegroei vra sy, antwoord papa vir haar: "Dit het gegroei toe jy opgehou het om dit dop te hou. Toe jy opgehou het om jou daaroor te bekommer. Al wat ons kan doen met die saad van die evangelie en van goeie dade wat ons saai of plant is om te wag en te wag en te glo dat God sy werk op sy tyd doen. En daarmee gee ons vir die Here ruimte om God te wees. Om goed op sy tyd te laat gebeur en op sy manier te doen. Dit is mos Martin Luther wat gesê het terwyl ek my glas bier drink. Loop die evangelie sy pad. Wat ek bedoel, ek het eenvoudig mense geleer, ek het vir hulle gepreek, God se woord geskryf. Andersins het ek niks gedoen nie terwyl ek geslaap het of my bier gedrink het saam met my vriend eh uh, Philip van Amsdorp het die woord van die Here sy eie loop geneem en so suurdee gewerk en so saad gegroei ek het niks gedoen nie die woord van God het alles gedoen ek het net gesaai net geplant een van die goed waarmee ek baie sukkel is om te wag. Ek is van nature baie ongeduldig, soek vinnig resultate. Goed moet nou gebeur. En dit het my al baie keer in die moeilikheid laat beland. En op hierdie manier het ek al groot foute gemaak. Hierdie gelykenis vra van ons om een van die moeilikste dinge te doen, is om te wag op God en te vertrou te wag en te kyk klein motissad daaiies of dade kan groei tot iets groots 'n oupa vertel vir my dat toe hy sy sy hand uitsteek en 'n baba klein kind gryp sy pinkie sê hy was ek gehoek vir die res van my lewe klein mosterza dai onwillekeurig onbenullig het groot uitkomste die beroemde skrywer oscar wild vertel van in jy weet hy was op 'n stadium in 'n tronk toegesluit hy vertel van 'n insident wat 'n groot impak op hom gemaak het hy was in die tronk vir geldelike probleme. 'n Emosjonue Hof verskyn en twee polisie manne het hom daarin vergesel. En langs die pad het hulle by 'n ou vriend verbygegaan. Hy vertel toe hierdie ou vriend om sien dit 'n een van die wonderlikste dinge gedoen wat ooit met hom gebeur het. Die ou vriend het gewoon sy hoed gelig en vriendelik geglimlag en vir hom gewaai terwyl hy met gebooide hande en 'n geboue hoof verbystap. En daardie klein bietjie vriendelikheid het die bitterheid en die kwaad en die vernedering uit my uitgehaal, getuig hy self. Ons plant die klein moser saadjies met iets so 'n glimlag met omgee woorde met bemoedigende SMS'e met 'n helpende hand met 'n teksversie met 'n herinnering aan die Here met 'n vriendelike uitnodiging met 'n klein geskenkie. Dit help die koninkryk groei. Dit help mense om vir God agter die klein dingetjies raak te sien. Ge gee 'n kompliment. Vra dit gaan. Bid vir ander. Herinner hulle aan die Here sê iets iets moois wat jy sien of wat jy beleef iets wat moed gee as jy dit vir jouself hou vriende as jy dit vir jouself hou is dit soos 'n geskenk wat jy toedraai maar nooit weggee nie en as jy enigsins dink dat jy nog nie iets vir die Here verrig het nie. As jy eenders so dink dalk dat jy nog nie jou goddelike opdrag nagekom het nie, dalk daar in mislukket. Antwoord die Here jou vandag en te sê, "O nee, ek dink nie so nie. Jy weet nooit. 'n Saaitjie hier en 'n saaitjie daar iewers sal iets wortel skiet en groei." Of jy sit dalk vandag en jy is bekommerd oor iemand naby jouself? 'n Kind, 'n skoonkind, 'n kleinkind, 'n ouer, 'n vriend. Vertrou die saad wat jy daar gesaai het en hou aan om nog te saai. Die Here sal dit laat groei. Al wat jy kan doen is om te wag en vir hom tyd te gee en te vertrou. Jy self is die beste voorbeeld daarvan. Jy self is die beste voorbeeld daarvan. Iewers in die verlede is die saadjie van die evangelie in jou lewe gesaai. Jy het in die volgende dag in volblom en baie vrugte gestaan nie. Kyk hoe groot het die geloofsboom intussen oor jare gegroei jou geloofsboom dit vat tyd maar dit begin by 'n klein saadjie mos dit saad dade klein goedjies wat groei tot iets groots dis die evangelie dis die werk van die Here amen Jy mos 'n vader. Dankie vir die kragtige werk van die evangelie wat op 'n baie klein, ongemerkte wyse in ons elkeen se lewens iewers in die verlede geland het en gegroei het en gegroei het. En ons sien dit in klomp mense se lewens en ons eie familielede en vriendekringes se lewens. Ons sien dit in die wêreld hoe dat die evangelie mense verander. Ons sal aanhou Here om te saai en te saai. Te vertrou, te wag en te kyk. Dankie dat ons weet u trek nie u hand terug nie. U stap nie weg van die land waar u saad gesaai is nie. Amen. Gemeente, die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. En die Here sal jou gebede verhoor en vir jou vrede gee. Amen. Amen. Heere, in jou en bewaar jou. Hij zal jou beschermen tot jouw reden verspreid. Zijn genade en zijn vrede zal altijd bij jou